Jy is laat. Ek het geslaap. Dis al 5 uur die middag. Net 'n klein geld. Het julle klaar die jaar se gelde betaal? Ek soek nie 'n oulike goeie môre boodskap nie, ek soek oulike goeie môre bankinbetalings. Kom al my net, ek mis hulle so baie. Ma, ek moet boeke koop, so ek moet die gelde betaal. So, waarop het neerkom dat as ek nou gaan slaap, het ek precies 5 ure, 32 minute en 56 sekondes van slaap. Ek wil nie, ek kan nie meer nie. As ek nou gaan slaap, het ek precies 3 ure, 51 minute en 32 sekondes om slaap. So is dinsdag. Kan ek huis toe kom asseblief? Die grootste skok van my hele lewe om 'n student te wees is om uit te vind hoe duur kaas is. Ek weet ons het beklei, so hier is om jammer te sê. Universiteit is sop en ek is basically 'n verk. Katinka, die vloer is eksamenresultate. Mama, kan jy asseblief my R100 betaal? Kom ons gaan doen Desember iets lekkers. Ja, okay. Ek het R200 in 'n kar vol halwe petrol, maar jy moet half te betaal. Mama, ek het nie iets om te eet, kan jy asseblief my geld gee om te Het jy geweet dat as jy pasta plant en 'n tap maak met alkohol, sal 'n universiteitsstudent groei? Wat gaan ons eet vanavond? Pasta. Daar is 'n goeie. Kyk, kom ons skryf die opstelnaam. Kyk net dit. Treat yourself. Jax, ons is laat. Kom. Petra is klaar. Weet nie hoekom the fuck